Goeiedag geliefdes, ons luister na Efesiërs 4 vanaf verse 25 tot hoofstuk 5 vers 5. Nou dat julle die valsheid afgelê het, moet julle onder mekaar die waarheid praat, want ons is lede van dieselfde liggaam. As julle kwaad word, moenie sondig nie en moenie 'n dag kwaad afsluit nie. Moenie die duiwel vat kans gee nie. As iemand 'n dief is, moet hy ophou steel. Hy moet deur harde werk op 'n eerbare manier self in sy lewensonderhoud voorsien. Dan sal hy iets hê om vir die armes te gee. Vuil taal moet daar nooit uit julle mond kom nie. Praat net wat goed en opbouend is, volgens die eis van die omstandighede, sodat dit julle hoorders ten goeie kan kom. En moenie die Heilige Gees van God bedroef nie, want hy het julle as die eiendom van God beseël met die oog op die verlossingsdag. Moet nooit verbitter of opvleend wees of woedend word nie, moenie vloek of skel nie, moet niks doen wat sleg is nie. Wees goedgesind en hartlik teenoor mekaar en vergewe mekaar, soos God julle ook in Christus vergewe het. Omdat julle kinders van God is en hy julle liefhet, moet julle sy voorbeeld volg. Lewe in liefde, soos Christus ons ook liefgehad en om ons ontwil sy lewe as 'n offergawe gegee het, ja, offer wat vir God aanneemlik was. Soos dit gelowiges betaam, moet daar van ontug, onsedelikheid in enige vorm of gierigheid onder julle selfs geen sprake wees nie. Grove, ligsinnige of vuil praatjies pas nie by julle nie. Nee, dank aan God pas by julle. Dit moet julle goed besef. Iemand wat ontug pleeg, onsedelik lewe of 'n gierigaard is, want gierigheid is afgoderry, het nie deel aan die koninkryk van Christus en van God nie. Kom ons lees weer verse 1 en 2 in die 53 vertaling. Wees dan navolgers van God, soos geliefde kinders, en wandel in liefde, soos Christus ons ook liefgehad het, en hom vir ons oorgegee het, as 'n gawe en offer aan God tot 'n lieflike geur. In Efesiërs 5 vers 1 word ons opgeroep om God se voorbeeld te volg, soos die 1983 vertaling dit stel, of om navolgers van God te wees, soos die 1953 vertaling dit stel. Die Griekse woord wat gebruik word is mimetai. Die Afrikaanse woord mimiek is hiervan afgelei. Dit kan ook dus vertaal word as nabootser. Volgens Efesiërs hoofstuk 1 tot 3 het God ons sy kinders gemaak en ons 'n nuwe lewe gegee. Dit beteken dat ons in liefde lewe en God met ons woorde navolg of naboots. Vandag kyk ons na die basis, praktyk en krag van hierdie nuwe lewe. In die gedeelte wat ons gelees het, kry ons 'n lys van verkeerde dinge. Maar Paulus waarsku ons nie net teen wat verkeerd is nie, hy roep ons ook op om te doen wat reg is. Die basis vir 'n nuwe lewe is dit wat God ons leer. Dit wat ons in die Bybel leer oor wat reg en verkeerd is. Dit is wat gelowiges moet doen en nastreef. Maar dit is nie al nie. Die basis vir ons nuwe lewe is ook om te besef van wat God gedoen het om ons hierdie nuwe lewe te gee. Paulus het reeds verduidelik dat bekering nie net 'n gedragsverandering is nie, maar 'n hartsverandering. Met bekering besef jy jou eie sonde en verlorenheid en jy besef dat Jesus Christus jou red om 'n kind van God te wees. Omdat jy dit besef, kan en moet jy as 'n nuwe kind leef. Hoe lyk hierdie nuwe lewe wat ons moet leef? Hoe lyk die praktyk van 'n nuwe lewe? Regdeur ons skrifgedeelte word ons optrede gekoppel aan mense rondom ons. Ons optrede en dit wat ons doen, het 'n impak op mense rondom ons. Sonde breek en beskadig ander mense en ons verhouding met hulle, terwyl die regte dade opbou. Daarom het Jesus die wet saamgevat deur die liefde. Die meeste van die beginsels vir 'n nuwe lewe het te doen met woorde. Daarom gaan ons fokus op wat hierdie gedeelte oor kommunikasie sê. Eerstens moet ons die waarheid praat, vers 25. God is die God van waarheid.
Daarom moet gelowiges oral en altyd die waarheid praat. Dit is veral belangrik in ons huisgesinne en in die kerk van die Here. Gelowiges kan nie met mekaar saamleef as hulle dit nie in eerlikheid, openheid en waarheid doen nie. Ons kan maklik dinge vir onsself hou, maar dan het dit 'n nadelige uitwerking op die verhouding met ons lewensmaat, kinders of ander meegelowiges. Moet daarom nie dinge binne jou laat kook nie, wees eerlik. Die tweede beginsel is dat ons nie 'n dag kwaad moet afsluit nie. Vers 26 is 'n aanhaling van Psalm 4. Dit herinner ons daaraan dat ons, voor die einde van die dag, ons hart moet skoonmaak van al die dag se kwaad wees. Bitterheid moet nie oorgedra word na die volgende dag nie. Verhoudingsprobleme moet op 'n daaglikse basis hanteer word, sodat dit nie ophoop nie. Om kwaad te word is op sigself nie sonde nie. Ons lees in die Bybel dat God ook kan kwaad word. Maar woede wat verkeerd hanteer word, lei tot sonde. Woede kan verkeerd hanteer word deur jou humeur te verloor en deur nie te vergewe nie. Met ander woorde, as jy boekhou van die kwaad. Die derde beginsel vir goeie kommunikasie is om mekaar op te bou met ons woorde. In vers 29 sê Paulus dat vuil taal nie uit ons monde moet kom nie. Praat hy van vloekwoorde? Nee, die term verwys na enige woord wat ander afbreek. Ons maak gewoonlik die mense wat die naaste aan ons is, seer met ons woorde. Dit is byvoorbeeld baie maklik om jou eggenoot seer te maak en af te breek met jou woorde. Wees daarom baie versigtig hoe jy praat, veral as jy van iemand verskil. Paulus leer ons hoe ons woorde reg moet gebruik. In plaas daarvan om woorde te gebruik wat ander afbreek, moet ons woorde gebruik wat ander opbou. Wanneer daar wel 'n probleem is, moet die probleem op God se manier aangespreek word. Wanneer mense in konflik met mekaar is daar gewoonlik twee probleme. Daar is die saak wat die moeilikheid veroorsaak en dan is daar ook die gesindheid teenoor mekaar. Voordat die saak opgelos kan word, moet die verkeerde gesindhede reggestel word. Gelowiges kan leer om sonder 'n gesindheid van bitterheid, opvleendheid en haat te lewe. Ons moet leer om goedgesind en hartlik teenoor mekaar te wees en mekaar te vergewe soos God ons in Christus vergewe het. In ons nuwe lewe moet ons dus leer hoe om reg te kommunikeer. Ons moet ook wegbly van diefstal, gierigheid en onsedelikheid. Ons het gehoor dat sonde ons verhoudings met ander mense beskadig, terwyl gehoorsaamheid aan God ander mense en ons verhouding met hulle opbou. Nou is die vraag, hoe is hierdie nuwe lewe moontlik en waar kry ons die krag daarvoor? Hierdie nuwe lewe is net moontlik deur Jesus Christus en hy gee ons die krag daarvoor. Aan die kruis was Jesus gehoorsaam aan sy Vader. Hy dra die volle straf op die sonde en gaan deur helse smart en pyn. Hy betaal die volle prys vir die sonde wat ons moes betaal het. Met ander woorde, Jesus doen harde werk aan die kruis sodat hy iets vir ons kan gee. Hy werk sodat hy aan ons die ewige lewe kan gee. Wanneer Jesus aan die kruis deur smart en pyn gaan, gebruik hy nooit vuil taal nie en is hy nooit verbitterd of opvleend nie. Sy kruiswoorde is vol liefde en vergifnis. Deur alles wat Jesus dus aan die kruis doen, red hy mense en bou hy nuwe verhoudinge tussen hulle. Nadat Jesus die volmaakte offer aan die kruis gebring het, het hy uit die dood opgestaan. Hy het na die hemel opgevaar en aan ons die Heilige Gees gegee. Deur die Heilige Gees ontvang ons die krag om as kinders van God 'n nuwe lewe te leef. Ons kan en moet die voorbeeld volg wat hy vir ons gestel het. Ons sal dit natuurlik nie dadelik regkry nie, maar met die verloop van tyd leer ons om al hoe meer soos kinders van God te leef. 'n Gelowige besef dat God hom 'n nuwe identiteit gegee het, naamlik kind van God. As kinders van God wil ons 'n nuwe lewe leef. Omdat Jesus vir ons gesterf het, kan ons sy voorbeeld volg.
en ons wil hom naboots deur die beginsels wat ons vandag gehoor het uit te leef. Kom ons bid saam. Onse Vader wat in die hemel is, laat u naam geheilig word, laat u koninkryk kom, laat u wil geskied, net soos in die hemel, net so ook op die aarde. Gee ons vandag ons daaglikse brood en vergewe ons oortredinge, soos ons ook die vergewe wat teen ons oortree. En laat ons nie in versoeking kom nie, maar verlos ons van die bose, want aan u behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid tot in ewigheid. Amen.